Waar is Joshua? Daar achter. Ja, ik ga nog net. Hierdie kindertjes is hier. Ek, het is lees sterk op mijn hart. Dat ons moet liedere sing wat kinders sing. En hierdie kindertjes is van die laatste dag. En dit is die lieder wat hulle gewoonlik sing wanneer kinders in die laerskool word ons nog gedoop. Nee? So dit is die lieder wat hulle sing. Wees maar gedraagsam teenoor hulle. Hulle is ook maar skaam. Die enetjie is eigenlijk graad 11. Graad 9. Soos die liedjie oor, daar sê. Niet te min, geniet dit saam. Die eerste lied wat hulle gaan sing is Jesus Vriend van Kinders. Het is een persoonlijke lied vir my ook. Van my oorlede pa. Hy is nou 9 jaar oorlede. Hy was in genadenaal. Het ons moest die feest kinderfeest. Nou, hy was een kinderfeest baba. Hy was gehoor op kinderfeestdag. En dit was sy lied wat baie na in sy hart is. Daarom gaan ek het sing, maar het is eigenlijk meer vir Gracie. En dan het ons, en Joshua, waar is Joshua? Die engel. O, daar achter. Oké, okay, ek het hom. Dus vir hulle dan, en dan gaan ons een zonstraal sing. Oké? Okay? Ek dink ons moet daarom met die Here se seën vra. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Wonderlike hemelse Vader, ons is so dankbaar dat ons vanoggend nog die naam kan groot maak te midden van alles, Here. Die storms wat daar heers daar buiten, in die tyd wat ons deurgegaan het, wat die ons deurgedra het, moeilike tye, Here, vir sommige hartseer daar, maar ons is blij vanoggend dat ons kan opgaan om die naam groot te maak. Here, die twee kindertjes wat vandaag naar u toe geleid sal word, weet ek, sal u haar blij maak. Want u is en was en sal altijd lief wees vir kinders. Heer, ek bid het, dat ons een geseende dienst sal hee. Ek loop vir ons, persoon wat vir ons vandag sal bedien, pastoor, dit wat hy op sy hart geleid, dat ons, dat hy dit sal uitbring en dat ons gehoor gee, sal gee daaraan. Heere, maak dat ons ontvankelijke hart het vanoggend. As daar een vreemde geest is wat vanoggend hier ingekom het, Heere, wil jy ook daar die geest stig. Heere, my gebed gaan ook uit vir Lente en vir Pastor Henny, dat hulle hierdie moeilike taak, ek noem dit moeilik, want Heere, dit is nie makkelijk om een kind groot te maak. Wat nog te sê as het uitvreemde omstandighede is, maar dank u ook vir hulle, julle, hulle hart, hulle gesindheid, waarmee hulle vir ons lei, en waarmee hulle ook vir Gracie sal groot maak. Dank u, Here. Ek het nou die dag vir een van hulle seuns gevra, wat noem jy nou vir Gracie? En toe het hy gesê, sy is my sissie, wat een wonderlijke gesindheid. Seën ons verder in die naam, amen. Maak dat kwam in rij, net zoals weer.
Goeiemorgen, morgen. Ik wil nou eerst kijken als hy enige wat ik nou niet gegroet het net. Nou kyk ek daarom allemaal gegroet. Het is so lekker om vanochtend julle saam met ons te hê om te deel in hierdie ochend. Baie speciale woord van verwelkoming aan pastoor Thomas Pasjaar en sy vrou Maggie Pasjaar. Pastoor Thomas is die distrikse voorzitter vir die Suid-Kaapstreek. Net om vinnig te verduidelik is dat die kerk is gedeel in streke en die streke is gedeel in distrikte. Nou, as Caledon gemeente val ons onder die Suid-Kaapstreek en die Suid-Kaapstreek is baie groot. Hy gaan op tot en met Jeffreys Bay toe, binneland in tot by Hangover en dan al die pad af wat insluit Beaufort West tot sover as Eerste Rivier. Pastoor Thomas is van Klapmuts gemeente wat net daar buitekant Stellenbosch lê. En dan is die distrik waar onder ons is sluit af by Stanford. Dis die Boland. En dan is daar 'n Sekus distrik. En Sekus distrik is op boontoe en sluit selfs Hangover in wat in die reg in die middel van die land is. Hy val ook by die Sekus distrik. So dis hoe die opset werk en Pastoor Thomas is ons voorsitter en hy is verantwoordelik vir die program en die omsien na die gemeente. So dis hoekom hy vanoggend hierso is. Dis 'n besondere voorreg om hom hierso te hê. Nou dit gebeur ook altyd so dat wanneer ons byeenkomste het of vergaderings het dat ek en Pastoor Thomas altyd 'n kamer moet deel. Dit werk net altyd so en dan weet hy is die ou wat my in die bed sit. So as die aand te laat raak, dan is hy die een wat my in die bed gaan toesit en seker maak dat ek toegegooi is en dat ek warm slaap. So, dis sy plig. As ek sukkel om te slaap, dan sal hy selfs vir my sing ook, net dat ek kan rustig raak. So, baie bevoorreg om hom hierso te hê. Hy is 'n goeie vriend. En ek is baie lief vir hom, pastoor, baie dankie. Dan wil ek net vir u waarsku, as ek kom by preek, ek bring die boodskap vanoggend. Ek het vanoggend vir hom sê, pastoor, nie langer as 'n uur en 'n half nie. Ons het daarin perke, ek weet, hy kan dinge lank vat, so ek hoop nie julle kos wat in die oond is, wat gaan brand nie. Nie alle grapjies op 'n stokkie, baie welkom is. So bly om julle hierso te hê vanoggend, die afkondigings vir die week is maandag aand. Nou wil hy nie reageer nie. OK, môre aand het ons sonnaskool aanbieding om 7:00 op Facebook. Skakel in op Facebook vir die sonnaskoolprogram. Ons gaan nog aan met ons sonnaskoolprogram op maandag aande so lank as wat ons kan. En dan is die onderneming om te beginne met sonnaskool volgende jaar wanneer die skole oopmaak. Tot tyd en wyl asseblief skakel in op maandag aan vir die sonnaskool. Woensdagoggend om 10:00 is dit sistersbijeenkoms en 11:00 die damesklap en die damesklap brei en hulle hekel sokkies vir die ouetuis. So asseblief as jy, dis hoe hulle gelyk het, ek het 'n snapshot gevat woensdag toe hulle by mekaar is, en as jy by die huis wol het, of naalde wat jy nie gebruik nie, asseblief stuur dit kerk toe, ons sal dit gebruik. Die omgeegroepe, die selgroepe, hulle vergader van dinsdag deur tot donderdag aand, skakel in by 'n selgroep asseblief, en musiekoefening donderdag, en vrydag aan die jeug, is weer sterk aan die gang en dit gaan ook baie goed daarso. Pieter, ek kyk na julle totale, ek sien julle totale is konstant baie mooi en baie hoog. En dan volgende Sondag ons diens is normaal. Dan het ons 'n paar datums wat ons wil hê julle moet in gedagte hou. Manny, is jy seker as die 22ste? Hoekom is ek het dit as die 18de? Net vir my kyk, ek dink is die 18de. O, skies julle, ek sien nie daai 22 September, dis die ligfoto. Ek is verskriklik jammer, ek het nou verkeerd gekyk. 22 Januarie 2018 was die dam leeg geweest, dis daai boonste prentjie.
En als je vandaag oor die dam rijdt, dan zie je die water loop oor. Ons het, daai tyd het ons by die dam met ons gebedsdag gehou. Ons is by die dam gewees. Ons het die Here gevra, maar ons het ook vir die Here gesê dat as die dam vol is, sal ons terug gaan en gaan dankie sê. So ons nooi die gemeente na die dankdiens wat ons by die dam gaan hou. Dit is volgende Sondag om 12:00. Ons probeer om die Weskaap se regering daarby te betrek, die munisipaliteit daarby te betrek, maar dis nodig dat ons gaan dankie sê. So merk daai datum vir volgende Sondag asseblief. Dan het ons die 25ste Oktober die aand vir Bernice Slabber. Blykbaar het sy al van tevore het sy hier so opgetree en sy is die 25ste Oktober die aand. Is sy by ons om 6:00. Dan het ons hierdie week het ons kerkraad vergadering gehad. Ons het besluit hoe gaan ons voort met die program? Gaan ons voort met ons dankofferdiens? Ons gaan voort met die dankofferdiens. Ek dink ons het soveel om baie voor dankbaar te wees. Kan ek dankbare harte sien? Ek sien hier so is mense wat dankbaar is. En ons gaan 'n dankofferdiens hou en ons moes besluit het hoe ons gaan voortgaan om die dankofferdiens te hou. Daar is sekere beperkings, ons kan dit nie doen soos wat ons dit altyd gedoen het nie, maar ons is ook dankbaar teenoor u as gemeente vir u getroue bydrae en die ondersteuning in hierdie jaar wat verby is. So van volgende Sondag af gaan daar kaartjies wees. Net om vir julle te verduidelik hoe dit gaan werk, want ons wil graag vir almal akkommodeer, ons wil daarop voorberei. So hoe dit gaan werk is die tema vir die dag vir die dankofferdiens gaan piknik wees. Ons wil graag op hierdie dag wil ons gebruik maak van Oktober maand wat waarderingsmaand is om vir mekaar dankie te sê. Ons het hierdie jaar het ons uitgemis op Moedersdag, ons het uitgemis op Vadersdag, ons het uitgemis op Jeugdag. So ons wil hierdie dag wil ons 'n spesiale dag maak waarin ons almal kan vereer en dankie sê vir julle bydrae. Natuurlik vir die Here dankie sê. So die tema is 'n piknik. Ons gaan nie weer 'n tent opslaan nie, want ons gaan nie almal onder die tent kan akkommodeer nie. So bring 'n piknik kombers, bring 'n piknik mandjie. Ons gaan 'n braai hê en ons gaan slaai hê. So ons gaan vir jou 'n pakkie gee dat jy op jou piknik mandjie. Natuurlik gaan ons jou nie van peanut voorsien nie en nie van knickknacks nie. Dit gaan julle bring en die een ou drink lemon twist en die ander ou drink Fanta en ek drink Coke. En so jy bring al daai goed en dan sou ons die kos voorsien. Ons gaan nie by die bakke kan skep nie, so ons gaan dit uitskep in slaai bakkies sodat julle by julle kombersie of waar jy ook al sit, jou piknik kan geniet. Indien jy daai dag nie kan kom nie. En daar mag verskeie redes wees. Miskien is daar iets wat by die huis aangaan of miskien is jy een van die versigtige mense wat net nog nie met ander mense wil meng nie. Dan moet jy net op jou kaartjie, vat nog steeds 'n kaartjie. Ons gaan 'n drive-through hê. So met ander woorde, as jy die dag nie hierso kan wees nie, maar moenie uitmis nie. Ons gaan vir jou braai en ons gaan vir jou 'n bak slaai. So dan moet julle dit net vir ons meld, dan gaan ons 'n drive-through hê waar jy dit kan kom optel teen 'n sekere tyd. So please maak dit op jou kalender, the 29th of November. We will have then our birthdays. Hoeveel is dit vandag? 11. It's Jonian's birthday tomorrow. En dan is dit Woensdag Gracie se verjaarsdag. Sy word dan 'n hele jaar oud. En Vianie. Vianie, waar's Vianie? Ja. Is sy in die saal? Vianie verjaar ook. Maar sy verjaar is dit Vrydag, né? Vrydag wat sy verjaar? Saterdag. En Kayla van der Berg verjaar ook. Nou dis ons verjaarsdag, dis ons afkondigings, daar's nie huweliksherdenkings nie. En al wat oor is is dat ons nou die samesyn van die Here kan geniet. Kom ons staan saam. Ons hemelse Vader, wat 'n lieflike dag is dit nie wat U vir ons gegee het. 'n Dag, Here, waarin ons U seën en U teenwoordigheid kan belewe.
Here, 'n dag waarin ons u skoonheid kan aanskou. Dankie vir u teenwoordigheid, dankie vir die Heilige Gees wat saam met ons is, Here. As gemeente kom ons saam om vir u dankie te sê. Dankie vir u troue liefde, u ondersteuning, Here, u krag vir elke dag. Ons wil u loof, ons wil u aanbid, want ons is u gemeente en u is ons God. U verdien al ons lofprysing en ons aanbidding. Ek bid toe, Gees van God, dat u vanoggend in ons harte sal opwek. 'N lofprysing en aanbidding wat soet is in die teenwoordigheid van ons Vader. Ons loof en ons prys die Here, want u is wonderbaar. Dankie vir ons samesyn. Seën ons samesyn in die grote naam. Amen. Gemeente kan saam sing. Hoor, ons kan maar staan ook en saam sing. Jesus Christ, He saved. He saved. He saved.
Because of what the Lord has done.
Maar die Heere was getrouw. Die Heere het ons gehelp en geseën
terwijl ons gebid het. En ons het ook een kleindochter. Haar naam is Skyra. Sy is 10 jaar jong en ons mis haar vandag, want sy is nooit sonder ons nie. Kan ek net vir jy iets sê wat Skyra vir my een dag sê? Skyra was seker, I think she was about 4 years young. And she told me, she came to me and she said, Papa, I have a boyfriend. Sure. And I said, my baby, a boyfriend? Yes, Papa. What's his name? His name is Hugo. Hugo. Die van hierdie wat seker kinderstories kyk sal weet waarvan ek praat. En terwyl sy nou vir my sê, his name is Hugo, sê sy vir my, Papa, but Hugo don't like black people. Ek sê, my baby, Papa is dan black. Weet jy, sê ek so verleen, he, sê hou my hand vas, sê, Papa, but we can paint you. Weet jy, toe sien ek die onskuld in my kind, daar was niks met ras of kleur te doen nie, het was net een kinderhart. Geliefdes ons geniet daar, I'm just glad to be a grandpapa. And we are glad that we can also be an example to our children. You know, we are going to dedicate 2 beautiful children to the Lord. Ons gaan 2 kinders toewerk, Here. Maar ek wil graag die woord van die Here lees, en dan gaan ons die werk doen. Eindelijk, Gracie is so excited, sy trek eindelijk aandag met haar excitement. Die woord van die Here sê in Matteus hoofstuk 19, in Matthew chapter 19. Toe bring hulle kindertjies na hom, dat hy hulle die hande so oplee en bid, en die disciples het hulle bestraf. Maar Jesus sê, laat die kindertjies staan, en verhinder hulle nie om na my te kom nie, want al sulkes behoort die koninkryk van die hemel. En hy het hulle die hande opgelee, en daar vandaan vertrek. Nou wanneer ons na hierdie gedagte kyk, dan was het vir my merkwaardig om op te let, dat die disciples gedink het, dat Jesus het die tijd vir kinders nie. They thought that Jesus don't need for children because he's here for the big people. Maar Jesus, die Bijbel sê, Jesus het hulle bestraf. En vir hulle sê, laat staan die kindertjies. Verhinder hulle nie om na my te kom. Want daar sulkes behoort die koninkryk van die hemel. En vanoggend is ons bevoorreg dat ons hierdie diens aan ons kinders kan doen. Weet jy, 'n kerk sonder kinders het nie 'n toekoms nie. A church without children do not have a future. And we are so thankful to God that we can have the opportunity to bring them in the fold of Christ and also lead them on. So the day, because the day will come that we will have to say goodbye to this earth and these children will have to continue with the work of God. Die woord van die Here sê in Spreuke 22 vers 6, train a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Leer die kind aangaande die eise van sy weg. En wanneer hy groot geworden het of oud geworden, sal hy nie afwyk nie. Ek dink jy weet ook van hierdie gedagte van 'n sekere groep in die lewe van die wêreld, wat sê, gee vir my 'n kind vir die eerste 7 jaar van sy lewe, en ek geef jou 'n kind wat gaan staan by dit wat hy geleer is. Hoor jy wat ek sê? Met ander woorde, kinders is so belangrik vir die Here, dat wanneer hulle in ons lewe inkom, dan moet ons moeite maak om daardie klein brein, wat nog soos nat sement is, daardie klein brein te beïnvloed met die woord van die Here. Te beïnvloed met dit wat hy moet leer om sy lewenspad suksesvol te maak. I remember when we were young, when we were small, we were taught the Psalms. And one of the Psalms that we learned was Psalm 23, Psalm 23. Jy onthou mos dit. En weet jy wanneer meneer of juffrou vir jou vra om voor te kom staan en Psalm 23 op te sê, dan sê jy dit regtig soos 'n resitasie. Die Here is my hart, ek sal nie ontbreek nie, laat die Here vroeg weet jou, maar wat is waar is, jy haal nie eindelijk asem, jy sê jy dit opsê. Maar weet jy, soos 'n ouer
geraakt het, en ouder geworden, ik val het van mezelf af, het ek later meer te doen gekregen met die herde van wie die psalm praat. Want baie keer ken je die psalm, maar je ken die herde niet. En ons leer ons kinders die psalms, maar ons weet soos ons aangaan, soos we groot word, gaan hulle met die herde en met God help ons today, as we are also parents, ons is misschien nie net ouers van ons eie kinders, die moop van ander kinders, dat ons die kinders in die vrese van die Here sal groot maak. Voordat ek mooi om te kom, want ons het vanoggend twee wonderlijke kappels wat die Here vertrou het om die kinders in hulle lewe in te bring. Nie net in hulle lewe, maar in hulle gesinse lewe. Pastoor en Juffrou Maree, hulle is een kappel wat besluit het, hulle gaan vir Gracie inneem. En dan het ons ook vir Victor en Alita Engelke, wat besluit het om vir Joshua in te neem. Onze worshipleier het gebid en gesê, dit is nie een makkelijke werk, dit is een moeilijke werk, maar die Here gee genade, en die Here gee visie. My ma vertel my, gaan ek laatst en sê voordat ons gaan bid vir kinders. My ma vertel vir my dat, terwyl sy swanger is met my, while she was pregnant with me, she had 3 sons already. And she sat one day at the table, we lived on a farm, my father was a farm worker, and not only a farm worker, but also at that time already an alcoholic. My father used to drink a lot. And you know, my mother said, as she was sitting by the table, my 3 young brothers were standing around the table looking at her because they're hungry. There was no food in the house. And she said, as she was sitting there, she just got this inner spirit in her mind that she has to commit suicide because she couldn't take life anymore. And as she was sitting, she thought of the best poison that will help to kill her, and obviously my 3 brothers as well. And she said she got up and she looked for this poison. Now on the farms, you know, people that are on the farms and working on the farms, you know, there's a lot of poison, plants and anything that you need it for. And she got some poison. And she came and she threw it in a tin and she started mixing it with water because she wanted to die. My father did not care for her and my brothers. She was pregnant with me. I think she was about 7-8 months pregnant at that stage, as she told me. And you know, she said, after she mixed the poison thoroughly, she just heard a voice. And she heard that, she didn't only hear the voice, she heard her name. Her name was Agnes. And she jumped up and she ran out and she looked around. There was nobody. Nobody. And she came in weeping because she knew the Lord at that stage, at the young age of about 27 years young. And she said she came in and she took the poison, she went to bury it, she made dug a hole and she put it in the hole and she covered it. And she told me this at the time when God called me to the Bible college. Never told me in my former years, earlier years, to a Bible college just to tell me this story. And she said for me, as ek dis, dit moes doen, dan het ek nie net die kerk nie, maar ook my familie beroof van die pastoor. And the reason why I shared this with you this morning, I want to tell you, maybe you go through difficult times, maybe people also said you were not supposed to be here. God wanted you here. God want you in this time, this difficult time that we are going through, not only in South Africa, but in the world. God want you here. Ek kon gesterf het. Ek kon miskien nooit eens gewete dat ek een pastoor moes wees, of in die leven nie, maar die Heer het my ma genade gegeven. Sy het gesterf op 75 jaar en 10 maande, kind van die Heer, sy is huis toe, en ek is dankbaar vir die voorrecht, om vanoggend hier te staan, om kindertjies aan die Heer te wees. En ek vertrou vanoggend dat die Heer ons help, dat die Heer ons genade geef, dat ons sal besef, wanneer die Here kinders in ons midde sit, ongeag wie se kind dit is, ongeag hoe die kind lyk, hy kind het 'n doel in die lewe. Every child has a purpose. And I thank God that he called me. I mean, he could have called so many others. I have 5 more brothers, but God chose me, the
one that was supposed to be killed in pregnancy. En so is die Here genadig. Die Here is getrou. Ons ken nie Joshua en Gracie se paie vorentoe, maar ons weet, ons doen vanoggend die regte ding. We are doing the right thing to bring them to God. En ek gaan vanoggend vra dat ons egpaare na vore kom, dat jy hierdie kinders sal bring, en dat ons hulle aan die Here gaan toewy, en dat God genade sal gee, dat hulle in die vrees van die Here groot gemaakt sal word. In die wil van die Here sal doen. Is het vir yes. Ons gaan eers na die lied luister en dan gaan ons voort. Baie welkom, ek kan my sister. I'm looking at a masterpiece. I'm staring at a work of art. I'm listening to a symphony. Every beat of your tiny heart. You used to be a choice to make. Now I think you've chosen me. Cause I see 10 fingers, 10 toes, 2 eyes. And I know this is meant to be. Oh, I don't believe in accidents. Miracles, they don't just happen by chance. Such thing as unplanned. En ons dank die Here, ons is so dankbaar dat ons weet, ons doen God se wil. Ek wil hierdie 2 echtpare bedank vir die feit dat jy hulle aan God se stem gehoorsaam is. Every life deserves a voice. Elke lewe het 'n stem nodig. Joshua is nou regtig bedrywig vanmôre. Ek dink dit is altyd so. Ek wil
net vanochtend zei, die gewoonte van de kerk was om mensen te vragen om te beloven. Beloven, je gaat die kinderen die prees van de Heer groot maken, beloven dit en beloven dat. Ons wil niks beloftes vragen. Ons weet, hierdie echtparen gaan alles aan de promoten om hierdie kinders die weer van die Heer te leren. En daarom willen ze ons zien daarmee. Amen. Pastor Henny, Sister Lente, ons geloof dat die Heer julle voorbereid vir julle eie dag. En Victor, Alita, ons weet die Heer julle voorbereid vir julle eie seun. Die kinders gaan in een gesin, en hulle is in gesinne waar hulle liefde gaan kry, waar hulle toegemaak gaan word. En ons weet dat die Heer so sal genade gee, dat wanneer hulle groot die verskil in die wereld sal maak. Hulle sal sê, voor my ouders, het het nie gegaan oor wie ek was nie, maar het een mens gesien, en het besef gesien. Amen. Ek gaan vir jou sin ook aan die Heer toe by. Heere, ons dank u, ek kan hem in pas op. As gevolg van COVID gaan u maar, ja, die wil ek graag ons bid. Joshua, ons gaan ook bid. Heere, ons dank u vir die voorreg, dat ons vir ochtend vir Joshua na u toe kan bring. Dank u dat ons weet, Heere, u het ons broer en sisters sy harte voorbereid vir die seun. En daarom terwyl ons vir hom bid vraag, dat die guns van die Heere op sy lewe sal wees. Ons bid vir die voorspoed van die Heere. Ons bid, Heere, dat vrede deel van sy lewe sal wees. En soos hy groot word, dat hy nie van die pad van gerechtigheid sal afwek nie. Ons weet, daar gaan uitdagings kom, maar die liefde vanaf sy ouers en vanaf God gaan dit vermoontlik maak om suksesvol te wees. En daarom, Joshua, seën ons nou vanoggend in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Praise God. Thank you. Praise God. Dankie dat ons vir Grace vanoggend na hierdie kan bring. Dankie vir ons pastoor en juffrou Here die sy harte ruim geraak het vir hierdie pragtige dokter. En ons vra nou dat u vir Grace sal seën. Ons wees, hy sal reeds geseën, Here. Maar bid vir haar toekoms. Ons bid vir guns van die Here. Die vrede van die Here wat alle verstand te boven gaan. Sukses op haar lewenspad. En soos sy groot word dat sy sal weet dat die Here baie lief is vir haar. Dankie Here dat ons vanoggend vir Grace kan seën in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Amen. Baie dankie vir die Heer. Every praise is to our God. Sing hallelujah.
is our God. Sing with me how great is our God. Holy thing, how great, how great. Sal jy steeds vrugte dra. En ons is so dankbaar vir God se woord wat elke keer waar word wanneer ons na mense kyk wat die Here vir jare gedoen het. Familie, ek is gevra om ook vanoggend die woord van die Here te bedien en ek wil graag alles doen sonder murmurering.
Pastor Henny heeft mij opdracht gegeven. En ik heb Pastor Henny gevraagd, zeg heeft mij hoeveel uren heb ik. Ze zei, pastoor, die heeft net een uur en half. Nou, ik ga proberen om een uur en 25 minuten te vatten. En die volle uur en half. Familie, kan ik samen met die blij, ik praat hier samen met de blij, naar Matthäus hoofdstuk 9. Matthew chapter 9. And you know that I am actually joking. I can't preach for 1.5 hours. Dan zal ik nog een hele jaar ze preken in 1.5 pastoor. Matthew chapter 9. Matthäus 9 vanaf vers 35. Matthew 9:35. Het eerste boek in het Nieuwe Testament. Die opdracht sê die oes en die arbeiders. En Jesus het bij al die stede en dorpe rondgegaan en in hulle sinagoges geleer het die evangelie van die koninkryk verkondig en elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. En toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, soos skape wat geen herder het nie. Toe sê hy vir sy disippels, die oes is groot, maar die arbeiders min. Bid aan die Here van die oes, dat die arbeiders in sy oes mag uitstuur. Die Here seën sy geleese woord, en ook die oordenking daarvan tot ons harte. Die een ding wat ek regtig opmerk van ons Here Jesus Christus, en God die Vader, is dat God stel intens belang in mense. Je moet verstaan dat toe Jesus op die aarde kom, when Jesus came, there were already religious groups, daar was godsdienstige groepe. Mense het kerk gehou, hulle was in die sindagoges en oral. Maar wat ons achterkom van die kerke wat daar was, of die leiers wat daar was, dat het vir hulle meer gegaan oor die stelsel, the systems. Hulle het meer geconcentreerd op wat jy moet en nie moet doen nie. En as jy in die bed gaan, was jy gevangen geneem en jy was baie keer gestenig. Want hulle het nie geconcentreerd op die mense nie. Dit was vir hulle oor die stelsel. Maar toe Jesus kom in die blye boodskap met die evangelie, sê die woord van die Here, het hy vir die mense gekom. En die woord sê terwijl hy uit die skuit het gegaan, en hy sien die mense, toe hulle sien die skare, het hy innig jammer vir hulle gevoel. Nou, jy weet, wanneer jy jammer is vir iemand, wanneer jy jou hart uitgaan vir iemand, dan word daai jammerte gewoonlik aangevuur of aangehits deur 'n innige begeerte om iets omtrent iemand se situasie te doen. En dis wat Jesus gedoen het. Terwijl die mense sien, het hy vir hulle jammer gekry. En die woord gaan verder, dan sê die woord, hy het hulle jammer gekry, omdat hulle moeg en uitgeput was. Dierbares, wanneer jy moeg is, gaan rus jy, en as jy klaar gerus het, dan voel jy verfris, jy voel sterk. Maar hierdie moegheid was nie 'n moeg om te rus nie. Dit was 'n innerlijke moeg. Ek glo hierdie mense was moeg van die omstandighede waarin hulle was. Ek glo hulle was uitgeput, hulle kon nie meer regtig doen wat 'n mens gewoonlik doen nie. En daarom het hulle in hulle hordes na Jesus toe gehardloop, want hulle ken godsdienst, hulle weet wat die volksleiers wil hê, hulle weet wat die kerkleiers wil hê, maar hulle het ook gehoor, dat hierdie Jesus preek een evangelie van liefde. En hy is bezig om met sy disciples te praat. En hy sê vir sy disciples, luister, die oes is wel groot, maar die arbeiders is min. Bid dan die Here van die oes, dat die arbeiders in die oes sal insteer. En my geagte familie, broer en sister, dit is die woorde wat die Here vanoggend vir my en vir u gee. Die oes is groot, maar die arbeiders is min. Mense is in situasies vandag
waarin hulle nie weet hoe om daar uit te kom nie. En die Heer het vir my en vir u gered en geroep en in die kerk geplaas, sodat onze oor sal opgaan vir die behoefte van mense daar buiten. Weet jy, ek het een keer gehoor iemand sê, terwijl hy sy broer gaan besoek, en toe hy met sy broer praat, toe sê sy broer van luister hier, ek het jou nie nodig nie, want ek het geld soos bossies. Weet jy wat sê sy broer van, luister my broer, ek het jou ook nie nodig nie, want ek het vriende soos bossies. Nou weet jy wat ek wil sê, is mense het mense nodig. Jy kan die besittings van die wereld het, maar as jy nie mense het in jou leven nie, dan is jy een arm mens. Wanneer jy nie mense het, beteken dit daar is nie seën op jou leven nie. Weet jy, mense doen soms keer dinge wat vir jou laat voel, maar jy het nie tyd vir die mense nie. Ek sê gewoonlik, wanneer iemand iets doen wat vir my teleerstel, dan sê ek, as hy beter geweet het, sou hy dit nie gedoen het nie. Ons sit een keer in die vergadering, in Hartenbos ergens, het ons, ons het twee streke wat saam vergadering is. Nou sit een van my vriende, pastoor vriend van my, was die pastoor in die nie. Het was een van my ander pastoor vriende wat langs my sit, en hy hoor iets wat die pastoor sê, en luister, hy raak so kwaad, hy vir my sê, ek gaat hem nou aanvat. Toe sê ek vir my geagte broer, ek dink jy is meer intelligent as dit. Maak asof jy nie dit gehoor het nie. Soms keer hoor ons te alles en jy ontstel jouself. Want daar is mense wat dinge sê wat nie bedoel wat hulle sê nie. Hulle praat uit 'n hart van pijn, 'n hart van teleerstelling. Ek staan hier oggend by die kerkpastoor, ek is in die AGS kerk, ek staan by die deur. Dit was my gewoonte om sondagoggende, wanneer die kerk uitgaan, by die deur te staan en mense te groet. En terwijl ek by hierdie suster kom, pastoor, terwijl ek sy verby kom, klap sy my aan die deur. En sy sê, vir jou wil ek nog by my sien. Net soos ek vir jy sê, vir jou wil ek nog by my sien. Geliefde snijder, afset jy so. Maar ons is te doen met mense. Ons is nie te doen net met mense nie, maar ook met Godse mense. En Godse mense het baie goeders. Dit sê ek nou nie in kerrie dit nie, maar hoorde dat ek vir jy sê waar ek nie na kom. Met Godse mense baie goeders. En weet jy, naak die mense gegroot, want dan moet jy weet baie mense sien dit, en sien die verlede dat arme pastoor nou wat is. En ek stap na een man toe. Ek vraag vir een man, broer, sê ek my, wat is die keer die vrouw? Nee, nie, toe maar myself vrouw nie. Maar Willy, toe het ek een probleem. Maar hy het gewerkt, sy het nachtskof gewerkt, sy was nie die oggend in die kerk nie. En ek besluit, volgende saterdag, maak jy af. Dan gaan ek en maak jy en Birdie en Tony, alles nog klein, dan gaan ons in huis besoek doen. Nou geliefd het ek het een ding geleer, as jy lekker met iemand wil praat, vir al iemand wat dit vir jou lyk, ga na sy huis toe. As jy by sy huis kom, en jy sit in sy eie huis, dan maak hy op sy vir jou lekker tee en koffie, en jy praat lekker oor die dinge wat plaag. Die saterdagoggend ry ons, rij na hulle huis toe, hulle woon in Malibu. Toe ek aankom, toe is die sister so excited om my te sien. Ek kon nie geloof, dit was 7 dae terug sy, het waar om 6 dae gelede nie. Sy nooi ons in, haar man is daar, kinders is daar, en later is die kinders met mekaar bezig en ons vierst met gesels. Die gesels het so warm geraak, dat ek later vir Maakie vraag om haar in haar kamer te vat, en ek vat die man in die kinderse kamer, en ons praat. In familie kom ek sê vir jy, toe hoor ek die vrou sy hart klop. As ek vir haar net by die kerk te deur moet afgeskiet het, en die vrou onder sensuur gesit het, want sy het teen my opgestaan, want ek was daarom die pastoor, dan sou ek die vrou met haar familie verloor. Maar wat ek gedoen het, ek het na haar huis toe gegaan. En toe ons praat en die trane loop en ons bid lekker saam, toe kry sy vry. Weet jy soveel so, dat ek is jare uit die AGS kerk het, maar as hulle kinders iets aan het, dan bel hulle vir my, pastoor, sal jy asseblief kom, jy moet die kinders kom sien. En dit is waarmee ek vir jy vanoggend wil bemoedig. Jesus' hart moet in ons leven. Geliefdes, mense gaan nie allemaal van jou hou nie. Mense gaan vir jou verafskie. Sommige mense gaan sê, jy hou vir jou heilig. En hoor jy,
Sê vir mense, ek hou myne heilig, ek is heilig. Amen. Dat is een verskil om heilig, of jy heilig te hou en heilig te wees. Nou kom ek sê vir wanneer is een mens heilig? Jy is heilig, want jy lees die persoonde en ja vir Jesus. Dan is jy heilig. Amen. Jy het nie nodig om jou stem te change nie, jy het nie nodig om jou style te change nie, jy is net heilig, afgesonder vir die Here. En Jesus moedig sy disciples aan, hy sê die oes is ryk. Die lande is wit van die oes, maar die arbeiders is min. En ek geloof volgende ek en Jesus ons hier, ons is die arbeiders van die Here. By die skool waar jy is, is daar mense wat hier pijn gaan. By jou werk is daar mense wat in pijn is. Waar jy gaan in die winkelcentrum, is die arme kassier so in pijn dat sy vir verkeerde kleingeld gee. En som gelowiges vat hy meer kleingeld en sê die Here het geseën. Die Here sê nie so nie. As hy vir jou meer change gegee, dan gee jy haar change terug. En sê vir dit is nie wat ek moet kry nie. Jy vraag my, pastoor Pasja, wat sê jy toe vir oggend? Ek sê vir jy, die mense is moe. Die mense is uitgeput en hulle soek na een oplossing vir hulle probleme. Jy gaan vir dit laatste sê, pastoor, dan is my ure en half vol. Jy gaan dit laatste sê. Ek weet nie wat een loosie jy werk, die my loosie sê die ure en half sal vol. Ek is bezig om te werk, my laatste seculaire werk in Johannesburg. I'm busy working. And we were doing dispatch. We sold to hotels, restaurants, and we had a company that did wholesaling. And I remember that was in 94, nobody van hier was nog uit dit gebore nie, maar dit is 94. And we were sitting in the office after all the trucks left for deliveries, and us, the managers, and our senior was also sitting in the office with us. En we started talking, ek noem dit vir u, want dit is die dinge wat ons mee te kamp het, elke dag. En sommige weet die mense nie, hoe hanteer jy dit nie. Maar die Here gee vir ons insig en wysheid, en die Here gee vir ons genade om iemand sy hart te sien. Weet nie, ek sê vir u, ek het regtig nie een probleem met enige mense pas te heen. Ek hoef nie vrede wat die het, soms keer as ek met die praat, dan sê ek vir mense, ja, die Here kan maar so koel wees. Hy het nie probleem nie, hy gaan dit voort om die regte ding te doen. En die Here gee vir my die type vrede, verstaan pastoor. En weet jy, ons sit in die kantoor, en ek gaan hulle name noem, jy ken hulle ons nou nie. Nou, ons is gemeng, al die rasse is aan die kantoor. En Chris is een blanke oukie, hy sit daar, en Ben is ons baas. En ons praat, dit is 94, die verkiesing is die topic van die dag, en die mense gesels oor dinge wat gebeur het, en hoe die dinge gaan change, is al die goed. And you know, Ben asked Chris a question, he said, listen, will you ever go share a hotel room with Thomas? Hy sê, nooit, ek sal nooit, nee, dis hier my aard nie, ek sal nie met Thomas hotelkamer deel nie. Nou, Ben, hy is blanke oukie, en ek is mis nog nie een blanke oukie doen. En weet hy, terwijl ek sy hart hoor, toe sien ek die arme man het een probleem. Voor my het nie gegaan oor wie hy is nie, voor my het gegaan oor die mens met wie ek dit doen het. En weet jy, allemaal kyk vir my hoe jy dit sê, dit is moest op kerstdag een verleentheid. Maar as jy by die Here uitgekom het, dan het jy nie meer identiteit nie. Jou identiteit is nou in Jesus. Jy probeer doen wat Jesus sou doen. Weet jy, hy het nou die God gesê en het baie goed gepraat. En as hy werk toe kom in die ochtend, dan hang sy vuurwapen laag op sy boot. En ja, en baie ouwens het nou baie gepraat oor dit, maar ek het probeer die Here hoor wat die Here vir my sê. Nie lang daarna in die familie beland hy in een probleem. Hy het die company voertuig geneem en gery die naweek sonder toestemming en een ongeluk gemaakt. En nou kom hy terug en die skade is groot en my baas vra vir my, sal ek die saak verhoor? Thomas, sal jy maar die saak verhoor? Jy weet nie wat moet gebeur. Nou die enigste ding is afdanking, dis wat moet gebeur. En ek gaan vraag vir die Here weer eens, om vir my leiding te gee, want my hart is vir die mense, ongeacht wie die mense is. En weet jy, ons gaan, ek sê vir my moet kom, ons gaan sit in die kantoor, tweede vloer, en ons praat oor die saak. Ek het al die dokumente daar, en al die getuies, teen hom en so meer. En toe dit middag eet die tyd word,
Toen breek ons voor lunch. Ik zei van oké, we gaan na lunch terugkomen, na die bier. En dan ga ik mijn wording voor hem geven wat ik besluit heb. En toen ons terugkomt voor lunch, voordat ik ingaan naar de kantoor, toe roep mijn vriend mij, hij was een securiteitsbeambte. En hij vraagt van mij, Tom, wat het gebeur? Vrouw, hoekom, wat? Nee, Christus, ik kom groet. Ik zei, ik kom groet. En hij al die mannen gaan groet. En hij vraagt om te wat gaan aan? Hij zei, nee, maar ik weet niet, Thomas gaan mij blaas. Hij weet, hij gaat omvaaien. Zo, hij groet nou al die mannen, zo as dit is, dan is hij bij die deur uit. En de geliefde is toe sê, kom, nee man, ik weet die Christus, het is een beetje mis, ik heb nog niks besluit nie. En weet die, mijn geachte familie, terwijl ons gaan sit, hy het my allemaal gegroet, en ek sien, hy is baie tens, terwijl ons hy oor kan my sit by die tafel. Ek sê vir hom, Chris, ek het besluit om vir jou een kans te gee. Ek gaan vir jou een waarschuwing gee vir 6 maanden, as jy binnen 6 maanden weer die oortreding begaan, dan moet ek jou afdank. Maar vir nou, het jy jou werk, en jy moet net in jou spore trap. Weet jy, die man spring daar op, hy het my amper gesoen. Kan jy dit geloof? Amper het my gesoen. Omdat ek vir die Here iets gedoen het, was ek baie gelukkig in my hart. Toe ek by my baas kom en hy vraag vir my, wat het gebeur, toe sê ek van daar is die document, het geteken, 6 maanden waarskuwing. Het jy hom nie gefeier nie? Nee Ben, ek het hom nie gefeier nie. Chris het een huis, hy het een vrou, hy het kinders, hy verdien een tweede kans. Dit sou Jesus gedoen het. Amen. En ek is hier om vir jy vanoggend aan te moedig, my geagte vriende, kom ons gee mense een kans. Jesus het vir my en vir jy nie afgeskryf toe ons gesondig het nie. Hy het nie vir ons condem op weggewerkt toe ons gesondig het nie. Hy het vir ons een kans gegee, en as ons een tweede kans klaar is, dan gee Jesus een derde kans. En as ons een derde kans klaar is, dan gee Jesus een vierde kans. Ek hoef vir jy vanoggend sê, dat die Here het ons geroep vir hierdie groot taak, om mense in die koninkryk te kry. En ons kan hulle net inkry, as ons die liefde van Jesus openbaar. As ons vir mense wees, ek lewe nie meer, maar Christus lewe in my. Amen. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Vader, ons dank u vanoggend vir die voorreg wat u ons gegee het om na die kostbare woord te luister. Ons besef, Here, dis nie ons woord nie, dis u woord. Maar u het ons uitgesonder en afgesonder om vanoggend na dit te luister en ook u keer aan te moedig om in Jesus se voorbeelde te volg. Wil ek elkeen sien, Here. Hier sit een gemeente voor my, Here, wat afhankelijk van U is. Ander wat hier moeilike tye gaan. Ek bid in die naam van die Here, dat U by elkeen sal stilstaan, Here. Wat ook al die probleem is, dat die Here sal ingryp. Dat U 'n wonderwerk sal verrig en dat U naam verheerlik sal word. Dankie vir pastoor Henny en suster Lente. Ons bid dat U hulle seën in die gemeente. Dankie vir die werk wat hulle doen. Wanneer ons in die gemeente kyk, dan sien ons dat die guns van die Here is op hulle bediening en ons wil dit vanoggend net weer eens bevestig, Here. Seën hulle familie, die kinders, Here. Dankie ook vir senior pastoor en die juffrou in ons midde. Dankie vir die voorbeeld wat hulle vir die jare van ons stel. Wil nie vir hulle seën, Here. Elke lidmaat in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Dankie pastoor. Rick, jy kan na vore kom, die span dat ons die laaste iets sing. Ek wil net gou-gou vinnig toe soort dames praat, toe dink ek aan laasweekse boodskap wat ek vinnig met u gedeel het. Die profeet Jesaja skryf, hy sê dat God buig homself uit die hemel uit neer om die hulpgeroep, om te luister na die hulpgeroep van sy kinders. Maar daar dieselfde God wat uit die hemel uit buig om ons hulpgeroep te hoor, as hy afbuig met die stetoskoop, hoor hy die hartklop van sy seun in ons midde. Amen. Hoor hy die hartklop van sy seun wat in ons klop. So, kind van die Here, baie dankie vir Dr. Thomas. Dieselfde gesindheid wat in Christus is, laat daar die gesindheid ook in ons wees. Die oes is baie, die arbeiders is min. Die thema wat nou al vir die afgelope paar weke so sentraal uitloop. So, baie dankie dat jy gehoorsaam was aan die stem van die Here. Ons het so
week terug het ons evangelisatiedienste gehad. Het is een groot opdracht, het gaan oor die oes wat moet inkom. En kom ons wees getrouw aan die stem van die Heere. Voordat ons sing ons gemaakt, jy gaan samen opstaan en gaan die seën van die Heere uitspreek. Dan gaan ons laatste iets sing, so kom ons het so doen. Dus ons allemaal kan nie met eenslag uitstorm nie. Ons moet so in gelid, moet ons uitbeweeg. Daarachter staan Mani met twee kussies. Die ene is houtkussie, die andere ene is ook houtkussie. Die ene met die fluweel aan die binnenkant is die gemeentese kussie. Die andere kussie is die sonneskoolse kussie. So die bydra waar die kinders altyd gaan in die sonneskoolse bussie. Die ander bussie is vir tiendes en offergawes. Baie dankie vir die getroue bydraes. Die Heere seën u. Staan saam en ontvang die seën van die Heere. Nou bid ek mag die genade van ons Heere Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees met u wees totdat Jesus kom. Die Heere seën u. Amen. Amen. Te vrees of niks te twijfel, het sê woord, geloof die Heere God, kom na my met al jou pijn, net soos onmoontlik in sy naam, hoef nie te vrees. Baie dankie, ek waardeer het hoor. Baie dankie. Hallo. Sê vir my lang te my, hoor. Sê vir my amper 40 jaar. Hoe is dit? Lekker.
Yeah.